Okay, hier kom Andre en daai paar staan hy stil. Ek dink hy kyk in 'n spieël of in die kamera in om te sien of waarskynlik of die mense hom sien. Is duidelik dat hy onder sy baadjie iets volgens my probeer wegsteek. Hy het nie 'n merk op sy gesig nie. Daar is nie bloed op hom nie. En daar kyk hy en hy stap deur die sekuriteitshek asof daar niks gebeur het nie. En jy vermoed dat hy die ding waarmee hy geslaan het is wat hy onder sy baadjie het. Ja, op al die video's is dit duidelik dat hy sy hand onder sy baadjie inhou en die een rede daarvoor kan net wees dat dit wat hy gebruik het om hom mee te slaan, hy wegsteek. Ek moet nou net kyk as ons deurkom. Daar's ek. Net 'n bietjie terug gaan. Mens eintlik hier dinge te slow motion gehad. Kyk, ek kan net nie die blur kan jy nie al die bloed sien nie, maar jy kan sien, kyk die bloed op my hande. Dis maar soos ek my gesig gekeer het. Daar kom Sarel Wessels. Ja, ek bedoel, soos ou soos daai kan die ou nogal vashou. Ek bedoel, dit is, jy moet, veral as jy nog geslaan word van voor af, want hy het my van agter af vasgehou, my arms en naai het my van voor af geslaan.